Goeiedag, ons is in Parashah 39 of gedeelte 39 wat sy naam is in Hebreeus Chukat wat beteken wetsinsettinge. En ons vandag praat ons verder oor die rooi verskalf. Ja, ons het gesien Abba Vader gee 'n wetsinsetting in nummer 19 oor die as van die rooi verskalf en die reinigingswater. Ja, die reinigingswater bevattende die as van 'n verbrande rooi verskalf was die enigste wyse wat 'n persoon wat met die helm van die dood in aanraking gekom het, gereinig kon word. Want sien, kontak met 'n dooie is 'n ernstige toestand van onreinheid. En die vraag is, hoe is die rooi verskalf 'n heenwyse dan na Yeshua? Die heenwysing na Yeshua kan onder meer gevind word in die volgende. Eerstens, in die verbranding van die rooi verskalf buite die kamp. Om te verduidelik, hoe dit 'n heenwyse is met Yeshua, moet ek net die volgende gou verduidelik. Nummer 19 vers 3 sê, en julle moet haar aan die priester Eliezer gee, en hulle moet haar buitekant die laar uitbring en voor hom slag. Onthou die 5 offerandes, die brandoffer, die spysoffer, die maaltydoffer, die sondeoffer en die skuldoffer, soos in Levitikus hoofstuk 1 tot 5 beskryf word, was offerandes wat binne die kamp, binne die tabernakel by die bronsaltaar plaasgevind het. En die doel van die offers was om Abba Vader te nader. Dit was 'n korban ola, dis met 'n geskenk Abba Vader te nader. Die sondoffer of van die rooi verskalf en die reinigingswater moes egter buite die kamp, die tabernakel of tempel plaasvind. Hierdie reinigingsproses was 'n voorvereiste alvorens die ander offers binne die kamp gebring kon word. So is dit hoekom Yeshua by die tempel gekruisig is. Maar waar is Yeshua dan gekruisig? Om te verduidelik, daar is 3 berge in Jerusalem, naamlik die Olyfberg reeks, die berg Moria en die tempelberg. Die Moria is die tempelberg en dan berg Zion. Nou, in die middel van hierdie berg Moria is vandag natuurlik die koepel van die rots wat ons sien as ons hierdie foto's van Israel sien, van hierdie koepel van hierdie moslems, en dit sal nie daar wees as Yeshua terugkom, weer sy voete op die aarde sit nie. Dan tussen berg Moria en die Olyfberg is die Kedron Vallei. So ons weet, op die tempelberg is die koepel van die rots, maar daar is ook 'n sinagoge, die moslem-islamitiese sinagoge aan die suidoostelike sydekant van die tempelberg. Dan as jy kyk na die topografiese kaart van die berg, 'n topografiese kaart is 'n kaart wat wys hoe die hoogte op 'n berg verander. Hoe nader die lyne aan mekaar is, hoe steiler is die heuwel en dan eindig dit altyd met 'n sirkel wat wys waar die toppunt van die berg is. So jare terug in antieke Israel, die manier waarop hulle stede gebou het of kastele gebou het, het hulle na die top van die heuwel gegaan en dan sou hulle letterlik die heel boonste gedeelte ooplos en net 'n vlak onder die boonste gedeelte van die heuwel, die vlak net onder, sou hulle gebruik het om 'n huis of 'n kasteel of 'n tempel te bou. Maar dink daaroor, hoeveel plekke in Abba Vader se woord sê nie, die vyand van Israel het op die hoogtes hulle afgode geoffer nie. Raai waar is al die tempels van Baal gevind? Op die hoogtes, die toppunt van die berg. Nou die hoogtes is heel bo, die heel boonste punt. So gaan kyk jy na die foto van Jerusalem, staan die koepel van die rots van die moslems op die heel hoogste punt. Heel toevallig. Nou jy sal nooit in Israel 'n tempel of 'n sinagoge van Abba Vader bo op 'n heuwel vind nie. As jy na die top van 'n heuwel toe gaan, is sinagoge so 3/4 af. Nou daar was 'n man genaamd Tobias Saggeef, 'n argitek wat in Israel woon, wat bewys het dat die tempel nie gestaan het waar die koepel van die rots vandag staan nie. Wat hy gedoen het is, hy het met 'n helikopter oor die tempelberg gevlieg en infrarooi golwe oor die tempelberg geskiet. En wat hy gevind het is dat die fondamente van die regte tempel nie onder die koepel van die rots is nie. En daarom het hy bewys, as hulle die derde tempel sou bou, sou dit nie nodig wees
om die koepel van die rots te verwyder as die derde tempel gebou word nie. Die regte oorspronklike tweede tempel is gebou tussen die sinagoge wat op die tempelberg en die koepel van die rots geleë is. Met ander woorde, wanneer die derde tempel gebou word, wanneer hy gebou gaan word, hoef hulle nie die sinagoge of die moskee te vernietig nie. En dan kan hulle net op die fondamente van die tempel bou. En hoe interessant en amazing is dit nie? Daarom wou ek net gou wys die sinagoges en die tempels is altyd bietjie onder toe, nie heel bo op die berg gebou nie. En net vir interessantheid, vandag volgens die Tempelinstituut in Jerusalem is baie van die voorbereidings vir die derde tempel reeds afgehandel, insluitend die priesterklere wat die leviete tydens die tempeldiens moet dra. Dis klaar. Hoor gou, meer as 500 jong mans afkomstig van die stam van Levi word opgelei as tempelpriesters om hulle pligte van aanbidding en opoffering in die tempel na te kom. Kan jy glo? Klaar besig. Nou terug in Nehemia se tyd. Ons weet Nehemia was 'n leier van Israel wat teruggekom het en besluit het dat hy as profeet gaan die mure van Jerusalem weer herbou. Nou Nehemia 3 vers 1 staan daar en Eliasib die hoofpriester het hom klaargemaak met sy broers, die priesters en hulle het die skaapspoort gebou. Dit is die beginproses waar elke gesin gekies het om die mure van Jerusalem te herbou. Hulle het by die skaapspoort begin en linksom gebou tot hulle weer by die skaapspoort gekom het. Nehemia 3 vers 31 bevestig dit weer, maar dan praat hulle van die hek voor die skaapspoort. Die inspeksiehek. Die woord inspeksie in Hebreeus is mifkat. Wat beteken mifkat? Mifkat beteken command en die rootwoord beteken appointed place of 'n plek om te tel. Die rootwoord is pagat wat verder beteken 'n aangewese plek spesifiek vir 'n sensus of om getel te word. So dit maak nogal sin hoekom hulle dit 'n inspeksiehek noem, nê. Hulle het dit inspeksiehek genoem omdat dit die hek is waar hulle almal getel het en waar hulle jou kon ondersoek het as jy die stad ingekom het. So waar was Mifkat hek nou weer geleë? Net voor die inspeksiehek, net noord en net oos van die inspeksiehek. So wat baie min van ons weet is dat van die Mifkat hek af was daar 'n brug. 'n Brug, drie vlak brug wat oor die Kedron vallei gegaan het tot op die Olyfberg. Vandag as jy in Jerusalem kom is daai brug nie daar nie. Maar daar was 'n brug van die tempel af oor die Kedron vallei tot by die Olyfberg. Nou waar sou hulle 'n brug bou van die Mifkat hek tot by die Olyfberg? Hoekom sou hulle dit gebou het? Juis om die rooi verskalf te offer. Want sien, van die Mifkat hek tot by die Olyfberg is daar duisende grafte en jy mag nie aan dooies raak nie, anders word jy onrein. As jy nog nie in Jerusalem was nie, teen die Olyfberg en die Kedron vallei is daar duisende grafte en jy mag nie 'n graf oorsteek nie, anders sou jy onrein, seremonieel onrein word. Hoekom? Want as jy iets oorsteek, of aan iets dood raak, is jy onrein. Dan hoor wat sê Jesegiel 43 vers 21, jy moet ook die sondofferbul neem en dit verbrand op die vasgestelde plek van die huis sonder die heiligdom. Die woorde sonder die heiligdom beteken dis buite die tempelmure van Jerusalem. Nou, nie baie dinge moes buite die mure van Jerusalem verbrand word nie, maar wel dinge wat met die dood te maak het. Dan natuurlik melaatsheid, die man met melaatsheid, die priesters moes buite die mure van Jerusalem gegaan het om hom te sien as iemand melaats was. En net so moes die rooi verskalf buite die mure van Jerusalem geoffer word op 'n bestemde plek. Want Abba Vader sê in Numeri 19 vers 3 en julle moet haar aan die priester Eliezer gee en hulle moet haar buitekant die laar uitbring en voor hom slag. Voor hom slag. So jy moet hom buite die laar, en onthou Abba Vader is in die allerheiligste, voor hom slag. So jy moet buite die laar en voor hom slag.
So hoor gaga hierdie buitekant of bestemde plek in Hebreeus word genoem Mifpat, wat beteken dit was die aangewese plek en hek wat gebruik was vir die hoëpriester en die priester wat hom sou volg om die rooi verskalf te gaan offer buite die kamp. Hoor hierso, die rooi verskalf sou ondersoek word vir 'n laaste inspeksie by die Mifkat hek, na die inspeksie hek, en dan sou hulle die rooi verskalf geneem het oor die Kedron vallei tot by die Olyfberg. Nou daar staan in Exodus 38 vers 26, en die silwer van die geteldes van die vergadering was 100 talente en 1775 sikkels volgens die sikkel van die heiligdom. So hoor gaga weer, daar staan, en die silwer van die geteldes van die vergadering. Met ander woorde, wat hulle gedoen het was, hulle het die manne van Israel getel. Nou, as jy die manne van Israel tel, wat word dit genoem? Dit word 'n census genoem. Hulle doen dit nie meer nie, maar in die verlede het mense by jou huis omgekom en kom vra hoeveel mense woon in jou huis en het jy so 'n verslag ingevul. En dit is wat hulle daai tyd ook gedoen het. Hulle het die mense getel wat genoem is 'n census. Nou soos genoem is die woord geteldes of numbered in Hebreeus is pagat, wat beteken om te tel of om te nommer, maar ook om te ondersoek. So almal word getel en by die hek genommer. Dan hoor wat sê Exodus 38 vers 26, want dit raak net nou al hoe meer interessanter. Daar staan, 'n bekka vir elke persoon, dit is 'n half sikkel, volgens die sikkel van die heiligdom, van elkeen wat oorgegaan het na die geteldes van 20 jaar oud en daarbo, namelijk 603,550 man. Nou hierdie is waar het baie, baie interessant raak. Want ons het nou vastgestel dat die rooi verskalf uit die Mifkat hek oorkant die Kedron vallei geneem is en op die Olyfberg geoffer was. Maar in Exodus 38 word daar gepraat van 'n bekka, 'n halwe sikkel vir elke man en dit is in hierdie census. So omdat ons 'n census, 'n nommeringstelsel hier het, het ons mans wat genommer gaan word. Let wel, aan die einde van tyd sal elke man ook genommer word. Aan die einde van die tyd sal ek en jy, almal elke man sal ook genommer word. Maar hoor gou wat is die Hebreeuse woord vir man? Vir elke man wat getel of genommer gaan word. Man in Hebreeus hierso is Gugalath. Wat is Gugalath? Gugalath beteken a skill of a head of every man. Dit beteken elke skal. Dit beteken elke man se kop, sy skedel sal getel word. En in die eerste eeu was die inspeksiehek ook genoem Golgalaf, Golgotha. Dis nie 'n berg of 'n rots wat soos 'n skedel lyk nie. Dit het niks te doen met iets wat soos 'n skedel gelyk het nie. Nee, dit was die plek waar hulle die skedels getel het. Ja, om te verstaan, moet ons verstaan wat het hulle in daardie dae gedoen met hulle tiendes. Wat hulle gedoen het is, hulle het hulle tiendes getel, as hulle hulle tiendes getel het, het hulle hulle vee laat verbyloop en elke tiende een is met 'n stok op die kop geslaan. Is dit dalk ook hoekom hulle Yeshua op sy kop geslaan het? Omdat hy die tiende rooi verskalf verteenwoordig het? Maar dit is die inspeksiehek of Golgotha, soos ons dit ken, Golgotha genoem, want dis waar hulle elke persoon se skedel getel het. Met ander woorde, as hulle 'n census gedoen het, is dit by die inspeksiehek waar hulle almal ingekom het van die Olyfberg af. 'N Baie, baie belangrike en 'n besige plek, waar baie mense in en uit Jerusalem gegaan het. So die census is by hierdie hek gedoen, waar elke skedel getel is, wat beteken het, Golgotha. So daar was 'n brug gewees van die hek af oor na die Olyfberg waar baie mense verbygeloop het en die vermoë gehad het om hom te sien. Want hoe laat was Yeshua nou weer gekruisig? Yeshua was 9:00 die oggend en dis presies wanneer die eerste tempeldiens begin het vir Pasga. Nou die rooi verskalf is geoffer net buite die kamp op 'n hoë spesifieke plek
Net so is Yeshua buiten die stadsmure gekruisig op 'n baie spesifieke plek waar deur baie mense besigtig kon word. So Golgotha is met 'n sensus aan 'n man gekoppel en het niks te doen met 'n berg wat soos 'n skedel lyk nie. Nee, dit was net waar hulle die skedels getel het. So Abba Vader sê in Numeri 19 vers 3 tot 4 en julle moet haar aan die priester Eliezer gee en hulle moet haar buite die laar uitbring en voor hom slag. En die priester Eliezer moet van haar bloed met sy vinger neem en van haar bloed 7 maal in die rigting van die voorkant van die tempel van die tent van samekoms sprinkel. En wat hulle dus sou doen is is dat hulle die rooi verskalf sou neem. Hulle sou die hek, die brug oorsteek oor die Kedronvallei na 'n nuwe gekapte rots waar daar geen dood of graf was nie. En dit was dan wit geverf. En dan sou die rooi verskalf daar vasgebind word op die Olyfberg. Hulle sou dan die rooi verskalf neerlê en laat hy weswaarts kyk na die tempel. En die tempel was dan reguit, die tempel wat dan reguit ooswaarts kyk, wat na die Olyfberg toe kyk. En wat hulle dan sou doen in die tempel was, hulle sou die deure van die tempel oopmaak. Die dier sou geslag word, die bloed sou 7 keer gesprinkel word, en die vuur sou aangesteek word, en dan die rooi verskalf geoffer het in die vuur. Het Yeshua se bloed nie ook 7 keer gestort in Jerusalem nie? Nou, omdat die Olyfberg hoër geleë is as die tempel, was dit maklik sienbaar van die tempel af. Jy kon van waar die rooi verskalf geoffer was, maklik binne die tempeldeure inkyk. So hoor gou wat staan in Matteus 27 vers 54. En toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom Yeshua bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. Die dinge wat daar gebeur het is, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur. Die tempel, wat omtrent 20 meter hoog was, die voorhangsel wat geskeur het is 10 cm dik, van bo na onder in twee. En die aarde het gebewe, en die rotse het geskeur, en die grafte het oopgegaan, en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. Is daar dalk nog heenwysings na Yeshua as die rooi verskalf? O ja, en ons gaan verder daarna kyk. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Vader, u woord is soos heuninge in my mond. Meer en meer van u. Vader, ek loof en ek prys u. Dankie vir die volle prys wat Yeshua vir my betaal het om gereinig te word. Abba Vader, vergewe my sondes, my eie opinies, my eie dinge, my eie doktrines. Vergewe my gedagtes en vergewe my onreinheid. Was my Vader deur die bloed van die lam en was my Abba, was my met die waterbad van u woord en Abba, kom leef in my. Vader, ek bid dat u my net die waarheid sal leer. Yeshua het gesê Ruach, die Trooster sal kom en sal ons net in die waarheid lei. Leer my Ruach HaKodesh, lei ons en leer ons net die waarheid. Meer en meer van u Papa God, meer en meer van u verborge manna. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamasjag se naam, die seun van Jotei Wawai. Amen. Shalom.